'n Hartlike welkom aan al my subscribers en julle wat my nie ken nie. Ek is 'n fotoholic, 'n chocoholic, 'n smokeholic. Ek vape wel. So vandag gaan ek vir julle wys hoe maklik dit is om krummelpap te maak. Julle, ek het vir jare gesukkel en ek is al deur sakke en sakke en sakke krummelpap. En om julle 'n idee te gee, ek het myne al oornag op die stoof aangehad en dan die volgende oggend het ek nog steeds niks krummelpap geruik nie. So dit was desperaat tyd. Ek het ook met my ma daaroor gepraat en sy het vir my gesê, sit ek nie te min sout in nie, want ek weet as my ma dit gemaak het, binne 20 minute ruik jy daai heerlike krummelpap. So die een dag besluit ek, kom Belinda, gaan probeer weer, aanhouer wen, julle weet mos hoe werk daai. So ek gaan probeer weer, intussen is ek besig om PlayStation te speel, julle, binne 20 minute ruik ek daai krummelpap. Ek was in ekstase en ek het so trots gevoel, gaan speel my game, ek gaan roer my pap, ek gaan speel my game, ek gaan roer my pap. En ek raak net so honger. Intussenin gaan sê ek vir my bediende wat in die buitekamer agterbly, Selina, my pap het vir die eerste keer reg uitgekom. Sy was saam met my bly, julle. En toe gaan roer ek weer en ek gaan speel en so gaan dit aan. En later kom ek in die kombuis en ek sien daar is geen pap op die stoof nie. Julle, ek gaan roep by die agterdeur. Ek sê, Selina, sy sê, ek kom. Ek vra vir haar, waar is my pap? Sy sê, ja, dit was baie lekker. En sy het die res vir die honde gegee. So op daardie stadium het ons 'n worshondjie gehad en 'n klomp pappies. Julle, ons gaan nie verder praat daaroor nie, maar kom ek wys vir julle hoe maklik dit is. So eerste van alles, julle, ek maak myne in my haardpot. My ma het hare altyd gemaak in 'n stoompot wat net so goed werk, maar ek het ongelukkig nie een nie. So al die jare maak ek dit maar in die haardpot. So al wat ons doen, in die pot voeg ons 1 liter water, 4 koppies. Ek het my plaat klaar op nommer 5. 2, 3, 4. En dan sit ek dit sommer op die plaat en dan voeg ons by 3 opgehoopte teelepels sout. En dan gaan ek die deksel opsit, dan gaan ons wag laat hy kook. Die water moet kook. So die water begin nou te kook en al wat ons dan doen is, ons voeg 8 koppies mielieblom by. Ons love Impala of Iwisa, maar julle kan gebruik net wat julle wil. 2, 3, 4, 5, 6, 7. En soos julle kan sien, dit lyk alles die water amper toe, dis hoe ek dit maar gooi. En dan gaan ons dadelik begin roer. Julle vra julle mans om vir julle so 'n draadlepel te maak. Ek het hierdie gekry, ekskuus, by my pa. Hy het dit vir my gemaak. Dis die beste krummelpap, foetopap, lepel ooit. So jy draai hom net met 'n tang. My pa het die perfekte een, want hy het die oorspronklike een nog van my oupa. En dan sit jy jou plaat op nommer 2 of nommer 1. So as jy hom op nommer 1 sit, julle, as julle ook hou van die gebrand, ons love die gebrand, dan op nommer 1 neem hy so 5 ure, want in hierdie haardpot vat hy ontsettend lank. En as jy jou plaat op nommer 2 sit, dan behoort hy so 2,5 ure te vat, dat jy daai lekker bruin brand het. Och, ons is mal daaroor. En al wat ek gaan doen, julle, is, ek gaan kort, gaan ek hierdie klonte opbreek met hierdie draadlepel. Julle kan daai lang mes ook gebruik, wat kom daai met die vurkie, julle kan hom ook gebruik. En dan gaan ek net die deksel opsit. En binne 20 minute, dan behoort jy daai lekker krummelpap te ruik. En dan as jy nie die gebrand wil hê nie, dan neem hy so uur, dan sal hierdie krummelpap gereed wees om te eet. So julle, ek het myne seker nou al 3 ure op plaat nommer 2. Die huis ruik heerlik en as ek nie mooi vir julle gewys het nie, dit is hoe die draadlepel lyk. My pa het hierdie een nog vir my gedraai. Ons het krummelpap so baie by die plaas geëet. Julle, my oupa was so. In die oggend as jy wakker word, dan kry jy krummelpap. Teen 10 uur kry jy weer krummelpap. Lunchtyd weer 3 uur weer en 5 uur kry jy sommer weer krummelpap. My neefie het sommer dikmelkboer het geëet met sy klomp kajings. En my oupa het spierwit mieliemeel altyd gekry by die koöperasie. Hy begin daai brand daar te maak. Julle, ek wil dit nie meng nie, want ons dogter hou nie van die gebrand nie, die bruinbrand, maar ons is mal daaroor. En dit is hoe vinnig en maklik dit is, julle, om krummelpap te maak. So ek wil gou vir julle wys. Sien julle daai lekker bruinbrand daar binnekant? So ek eet dit met nie baie melk nie, julle, en baie suiker. So ek gooi melk behoor, dan maak ek dit weer warm, julle, want daai melk maak my pap koud. Ek onthou toe ons jonger was, as ons slaappap geëet het, dan het almal gesê jy is arm. En kyk wat kos dit vandag net nie. So vandag mensies, as jy pap eet, dan is jy definitief nie arm nie. Kyk net al daai lekker suiker. My man love om botter by te sit, maar ek verkies om net so, ons gaan nou nog ons lekker boerewors braai in die pan met scramble eiers op die kant. My oupa het dit altyd so in 'n pan gegooi. Dit nie gebreek soos ons scramble eiers maak nie, maar ek sal dit eendag vir julle wys op 'n ander video. En nou vir die taste testing. Hoor julle al daai suiker? Ek moet vir niemand sê nie. Ek het vreeslike soet tande. So, maak hierdie krummelpap, los 'n comment, julle, en geniet hom.